By 'n tafel leer kinders maniere. Hulle leer respek. Ek kry weer hoendervleis soos wat jy die storie vertel het, want dit is net so wonderlik om te dink dat iets so eenvoudig soos 'n tuisgemaakte bord kos eintlik huwelike red. Ja, dit is so. Dit is so. Ons besef nie dat dit is baie keer die klein dingetjies in die lewe wat 'n gesin se hele leefwyse kan verander. En dit was een van die groot besprekingspunte waarop ek nogal baie ingesteld is om die jong mammas te leer dat 'n mens eet by 'n tafel. Want by 'n tafel leer kinders maniere. Hulle leer respek, maar hulle leer ook dat hulle het 'n stem en hulle mag bydra tot die gesprek. En hulle leer om te sit en 'n ordentlike bord kos te eet en dit skep 'n samehorigheid. Jy kan jou kinders in die oë kyk en jy kan sien hierdie kind van my is gelukkig of iets is nie reg nie en daar kan gesprekvoering plaasvind en so behou ons gesinsbande en ons het inspraak in ons kinders se lewens. Maak nie saak watter ouderdom nie.